Goeiemôre maatjies, vandag se klankie wat ons behandel is hmm. So ek gaan vir julle die hmm story vertel en dan gaan julle gou saam met my tel hoeveel keer hoor julle 'n hmm woordjie. Dit is 'n woordjie wat met 'n hmm begin. Goed. Mama Mol se meelblik is vol mure. Hoe gaan sy koekies bak vir al die diere? Die muisie sit klaar met hul melk gereed. Hulle sal nou maar moet meerkoekies eet. Goed, kom ons tel hom gou saam. Mama Mol se meelblik is vol mure. Hoe gaan sy koekies bak vir al die diere? Die muis is het klaar met hul melk gereed. Hulle sal nou maar moet meerkoekies eet. Dit was 10 woordjies. Kyk bietjie in die huis wat se hmm woordjies julle nog kan opspoor. Speel goed of goeders in die kombuis wat alles met 'n hmm begin. Julle moet soet wees. Lekker dag. Totsiens.